Partykeer. Soms het ek die behoefte om net te gaan sit en iets te skryf, en dan weet ek nie wat nie. Maar soos vanoggend wil ek sommer net gedagtes op papier sit. Dit was so ver 'n bitterkoue winter. Die griep is my gespaar tot laasweek. Dis Saterdagoggend en vir die eerste keer wil dit voel of die oggendluggie die lente nader nooi. Ek sit op die stoep met 'n beker koffie en 'n kombersie oor my bene en dink aan die seisoen wat amper verby is. Dan wonder ek skielik, watter seisoen? 'n Mens kan winter in die somer beleef en somer in die winter. En soos die nuwe groei nou kom en alles groen word en blomknoppe uitstoot, dan weet jy dat groei nuwe lewe bring. Nuwe lewe maak mense opgewonde. Daar is 'n ligtheid in jou gees. Dit help altyd om in ons daaglikse lewe ook die humor raak te sien. 'n Partykeer sommer net met mekaar te spot en te gesels op 'n ligte noot. Lag was nog altyd goed vir die mens. Deesdae vertel ons al 'n grap vir 'n tweede of 'n derde keer en dan lag ons maar weer van vooraf. Ag, en soms help dit ook dat ons mekaar reg help vir ingeval die verteller nou die punchline te vroeg wil weggee. Ons generasie kan ervarings deel van toe landbouskoue nog die kern van elke klein dorpie was. Die beeste word geskou, die hoenders, die perde, die skape en die vrouens doen blomrangskikkings, gebak, ingelegde produkte en konfytkook. Daar was ook 'n aand waar die manne die skouhoender geslag en gebraai het, toe hulle laat daai aand baie honger was. Daar was selfs 'n afdeling vir die kinders. Ek het self 'n paar pryse gekry vir blomrangskikking en ek kan vandag nog onthou met watter blommetjies ek dit gedoen het. Wens ek het 'n foto gehad, dan kon ek dit nou deel. Daar was altyd 'n groot kompetisie tussen 'n paar spesifieke vrouens, want aan die einde van die skou word die groot wenner aangekondig met 'n wisseltrofee waarop jou naam gegraveer word. Ma het haar sitrus vir die skoumarmelade met 'n skerp skeermeslemmetjie gesny, sodat die skilletjies papierdun moes wees. En die mosbolletjies is een vir een geweeg, sodat almal ewe groot moes rys. En so kan ek aangaan. En wanneer alles beoordeel en pryse uitgedeel is, is dit tyd om die hele landbouskou met 'n ordentlike skoudans af te sluit. Dis nou wanneer hulle, nou wie die hulle nou ook al is, die skoukoningin gekies het. Nou daai afdeling het ek nog nooit gewen nie. Die jong manne het altyd vir hulle die mooiste meisies ingevoer vir die skoudans. Die verskillende dorpe se skoue was so week na week. Die perdemanne het van skou na skou getrek. Dit was ook 'n kultuur op sy eie. Ek wens ek kon al daardie stories onthou. Dit het die mense bymekaar gebring. Vandag lewe ons so tegnologies en dikwels elkeen net vir homself. Ek mis daai tye toe almal nog vir almal geken het. Groot voertuie en 4x4's het nie saak gemaak nie. Almal, ryk en arm, het saamgewerk ten bate van die gemeenskap. Maar mens kan seker ook nie in die pad staan van ontwikkeling nie. Soms voel dit, ons dorpie is nie meer ons dorpie nie. Alles het vreemd geword. Net nou van perdekultuur gepraat. Daar is net een plek in die wêreld wat ons die kultuur van ons bruin mense kan waardeer, en dis hier in ons wêreld, hier in die Kaapse wêreld. So aard, so eerlik en so skerp. Ek gaan elke oggend vir Gertruida en haar kleinkind van so 3 jaar oud by die buurplaas haal. Sy moet na haar kyk terwyl die dogter werk. Ons het 'n crash en dan kan die kleindogter na die crash toe gaan en sodoende kan almal 'n inkomste verdien. Ek vra een oggend vir Gertruida, drink die kind nog bottel? Sy, ja, Miss Esther. Ek, seker daarom net saans. Sy antwoord, nee, Miss Esther, deur die dag. Saans hang sy aan die tet. Soos die Engelsman sou sê, need I say more. Nou het die Saterdagoggend ook aangestap. Dani kap vir ons 'n bietjie kaggelhout. Ek het vir hom 'n lekker groot beker koffie gegee met 2 snye van Steve se sourdough brood met grondpontjie botter en vye konfyt. Louis is weg Kaap toe met 'n vrag blomme
En ek gaan nou konfyt kook van gedroogde aprikose, wat ek al gisteraand in die water gesit het. Dan mintjelly maak en my eerste geel frisiasse wat in my tuin blom, in 'n mooi blompotjie in my huis steek. Dan hang die reuk van 'n ontwakende seisoen heeldag in my huis. Partykeer begin jy net.